Ek stiek uit soos 'n chameleon. Ek is nou wie langs jou as ek sommer binne jou TV in. Of 'n klere manager in 'n verkeerde company in. Ek sien skelles is groen, bruin en blauw. Ek is alles waarvan jy hou. Ek is die downfall van 'n brein ou. In die township is ek die myn ou. Ek is die ding wat die working class aan die week hou. Ek is hierdie hoekom baie predikante kyk hou. Ek is trouble en ek lyk om te sien onskuldige mense struggle. Ek is hierdie hoekom prostitutes en mans klou. As jy nood druk, stiek ek naald soos 'n speld. En ek is hierdie vibrasse die maas op die veld. As 'n leitie, dit jy my verloor het, het jou taan jou hart geslat met die bel. Deel my, van ek is geld. Nou, net as 'n chick, sy het my uitgefigure, sê ek haties. Ek change en hy ding wat, sy invat by paties. Ek is hy ding wat te waai bring. Ek laat jou voorbeeldje kan kwaai sing. I can even make you cry, friend. Of Engels praat en het afbreek. Ek is die rede hoekom sy die loos wil kaart skiet. En ek is die rede hoekom sy sonoggende laat heb. Maar met die asem sal jy het nie maak. Kijk eens, ek is alcoholiek, sy sappe, lunch en breakfast. As jy mochi klap, sal jy vir my blym. Van ek, deel my, van ek is wijn. Ja, daar sê Ali. Ek is een tool van oppression, in die vorm van een chemical warfare experiment. Ek is Wouter Basson, sy blerie kind. Ek laat jou omkap, as ek jou long vat, as laat ek jou sop nat, en jy kooi jou sop nat, as jy die grond vat. Ek is een mette kaloon, ek draai die ghetto's een kroon, ek is een gangster's een droom, hulle meng me met boom. Ek is a button, but I can change into a flake. Ek is a hallo dinges, hoe lyk jy vir my? Ek is a sy is a mensie, man, sy is net a meid. Ek is die rede hoekom sy wil gryp, in die rond te ruk en ryp. Voort sy my fingerprints. Ek is geld, buttons, wyn en ryp. Voort sy die fingerprints. Ek is ignorance. Ek maak jou dom, ek maak jou dwaas. Ek maak, laat jy alles miskyk terwyl ek vir jou glaas. Ek maak jou dom. Ek maak jou dwaas, ek maak, laat jy alles miskyk terwyl ek vir jou glaas. Ignorance, thank you.